eer U als die levende, die almachtige, die alwijze, die alomteenwoordige God, die schepper van die hemel en die aarde, en die schepper van ons als mensen en die dierenwereld, alles wat bestaan. In U, uit U en deur U en tot U bestaan alles. En daarom wil ons U vandaag als schepper en verlosser loof en prijs en eer. Amen. Liefdes genade vir julle van ons Here Jesus Christus. Kom ons sing saam 203, lied 203 vers 1 tot 3. Uit die liedboek 203. En ons sing vers 1 tot 3. Lof sing die Heer, buig voor hom neer. Het is een prachtige lied, ons sing hom so'n bietjie vinnig. En ook volle bors. Het is een lied wat ou moet, jy moet nie net fluister, jy moet met jou hele hart sing. Kom ons prijs die Heer met ons hele hart. Al drie die verse. Lees ek die 10 gebooie vir die huwelik vanoggend. Efesiërs hoofstuk 5 vanaf vers 22. Vrouwens, wees aan julle mans onderdanig, net soos julle aan die Here onderdanig is. Die man is die hoof van die vrou, soos Christus die hoof van die kerk is. Christus is ook die verlosser van sy lichaam, van die lichaam sy kerk. Soos die kerk aan Christus onderdanig is, moet die vrouwens en alles aan hulle mans onderdanig wees. Mans, julle moet julle vrouwens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad en sy lewe daarvoor afgeleid. Dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy of te heilig, nadat hy dit met die water en die woord gereinig het, sodat hy die kerk in volle heerlikheid by hom kan neem, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, heilig en onberispelik. Dan vers 31, daar staan in die skrif, daarom sal een man sy pa en ma verlaat, en saam met sy vrou lewe en hulle twee sal een wees. Elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself lief het, en een vrou moet haar man eerbied betoon. Efesiërs 6 vers 1, kinders wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam. En dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder, is een baie belangrike gebod, en daar is nog een belofte by, zodat het met jou goed mag gaan, en jy lang mag leven op die aarde. En vaders, moet nie julle kinders so behandel, dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos die Here dit wil. Kom ons sing nou uit 238, lied 238, vers 1 tot 4, kom ons lees maar 8, kom ons kort versies, kom ons sing maar al 5 versies. God enkelig voor u gesig is niks op aarde rein nie. Kom ons sing vers 1 tot 5. Staande saam en daarna kan u weer gaan sit. Voort met die reeks die huwelik en die gesinslewe. En het gaan oor die man as hoof vanoggend. Die man as hoof onder Christus. Kom ons bid saam voordat ons saam lees uit 1 Korintiërs 11. Here, U het ons geskape, man en vrou het U ons geskape, en U wou hê dat daar een nageslag moet wees wat vir U dien, soos ons lees in Malachi. En daarom is het so belangrijk vir U, Here, dat ons in ons gesinslevens sal leef volgens U woord. U wat ons geskep het, U het ook vir ons die voorskrifte gegee van hoe ons moet lewe. En daarom bid ons nou dat ook hier die woord, vooral vir ons manne, maar ook vir ons gesinne vandag ook, opnuut weer op een vaste basis sal plaas, van hoe U wil hê dat ons moet lewe. Amen. 1 Korintiërs hoofstuk 11, vanaf vers 3. Ek wil echter hê, julle moet weet dat Christus die hoof is van elke man, en een man die hoof van sy vrou, en God die hoof van Christus. Elke man wat bid of Godse boodskap verkondig met iets op sy kop, doen sy hoof Christus oneer aan. By elke vrou wat bid of Godse boodskap verkondig, sonder iets op haar kop, doen haar hoof, haar man oneer aan.
Want dan is hij net zoals een vrouw wie zijn haren afgeskeerd is. Ons lees niet tot daar. Ik wil vooral baie sterk vandaag focus op hierdie vers 3. Ik wil echter hê, jullie moet weten dat Christus die hoof is van elke man, en een man die hoof van zijn vrouw, en God die hoof van Christus. Die Bijbel sê vir ons baie duidelijk dat God het die mens geskapen en God het die mens man en vrou geskapen. God het van die begin af hierdie twee geslachten geskapen en God het niks tussen in dit geskapen nie. Die woord is daarover baie duidelijk. Ons lees hier die prachtige verhaal in Genesis hoofdstuk 2, hoe God eerst die man gemaakt het, en hoe dat die man op die ouwe die dieren namen moest gee, en ontdek dat hy het nie een maat nie, want die leeuw het een maat gehad, en elke dier het een maat, een vrouwelijke maat, hy het nie een maat gehad nie. En God wil eerst sê dat hy hierdie behoefte moet achterkom nie, want God kon vir Eva onmiddellik geskaap het, maar dan eerst daarna, dan skep die Here, of bou die Here, wil ek sê liever, uit Adam die vrou. Hy sê daar vers 18, verder, dis hoofstuk 2 van Genesis, verder het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom iemand maak, wat hom kan help, sy gelyke. Nou, ons lees in hoofstuk 1, Genesis 1, vers 26. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis, in die see, die voels in die lucht, die makdiere, die wilde dieren, en al die dieren wat op die aarde kruip. Vers 27, God het die mens geskep, as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. So hier is dit baie duidelik, van die begin van die skepping af, en ook nou al in die Nieuwe Testament in, as die mens die Nieuwe Testament gaan lees, dan sien hier die baie belangrike beginsel, dat God het die man eerste geskep, en toe die vrou, en het 'n bepaalde orde daar gestel. En jy moet onthou dat die Satan sal alles probeer teestaan, want hy is die teestander, of afbreek wat God geskep het. Alle ordes, alle gesagsordes wat God daar gestel het, sal Satan haat. En dis wat ons vandag sien op flieks en in die wêreld, hoe dat die manse beeld afgebreek word. Want vir God is die rol van die man ontsaglik belangrik. Hier op aarde en vooral ook in die gesinslewe. En dan wil ek vandag met u praat oor die man as hoof onder Christus. Ek het 4 punte. Die eerste belangrike ding wat ek vir u wil sê is dat die manse posisie is 'n ontsaglike belangrike posisie wat God hom voor geskep het. God het hom ook so gevorm dat hy hierdie posisie kan vul. En dit is dat hy die hoof is van sy gesin. Dit is die belangrikste posisie wat een man op aarde kan hê. Koos selfs belangriker as die skoolhoof. Dit is in Godse oë, van Godse kant af, soos God dink, in sy absolute wysheid, en soos hy die wêreld geskep het, die belangrikste posisie op aarde, is die posisie van die man as hoof van sy gesin. En as dinge daar verkeerd loop, en as die man nie sy verantwoordelikheid nakom, en as die man nie sy rol vervul soos wat God in die woord het van voorskryf nie, gaan alles verkeerd in hierdie wêreld. En dit is wat besig om te gebeur. Daarom voorspel Maleagi ook, in Maleagi hoofstuk 3, aan die einde van die Ou Testament, dat wanneer Johannes die Doper kom, sal hy die kinders van die harte van die vaders terugbring na die kinders, en die harte van die kinders terugbring na die vaders. Daar staan nie van die moeders nie.
Met andere woorden, dat geestelijke herleving, geestelijke herstel kan alleen komen wanneer die man geestelijk zijn positie in die huwelijk inneem en zijn rol vooral ook dan als vader recht vervul in een die rechte verhouding het met zijn kinders. So die eerste belangrijke ding is, ek en u as mans moet weet, dit is een ontzaglijke verantwoordelijkheid waarvan ons ook rekenskap sal gee een dag, om hoof van een gezin te wees. Ek moet vir u sê, terwijl ek voorbereid het, ek by tye gesidder, ek het teruggedink aan my eie lewe, aan my eie hoofskap, en die tye wat ek gefaal het, die tye wat ek die erns van hierdie woord selfs nie besef het, vooral as jongman. Gelukkig het ek al toe tot bekering gekomen en in een groot mate daar volgens gelewe, maar niet altijd, soos wat die Heere dit rechtig wil heen nie. Oor elke punt sal jy sien dat ek vier punte. Die eerste is, dit beteken dat die Heere die man as sy verteenwoordiger aanstel in die gesin en hier op aarde. Genesis 1 vers 27, die man en die vrou word albei na die beeld van God geskapen. Maar het gaat nu vooral hier ook oor die man als hoof en beeld, met andere woorden, dat hij moet God verteenwoordig. Dat is een ontzaglijke verantwoordelijkheid. Het is al gedink dat jij als man is daar geplaatst in je gezin, fysisch, naar geest, ziel en lichaam, om God wat onzichtbaar is, te verteenwoordigen in je huis. Jij is daar als een verbondsleier. God is een verbondsgod. God dink in verbondstermen en hy het een verbond met Abraham begin en allemaal wat gelovig word, sê Galasiërs 3, word kinders van Abraham en die man is die verbondshoof. Ek het daar geskryf verbondsleier, maar ek kon ook geskryf het verhoudingsleier. Dit beteken, God dink in verhoudings. God is een God van verhoudings. Voor God gaan dit om sy verhouding met mense en mense sy verhouding met mekaar. God geniet ook geloof sy skepping in die dierenwereld enzovoorts, maar die belangrijkste dinge voor God is die verhouding tussen God en mens en mens en mens. En daarom is het die manse rol om hierdie verhoudings recht uit te leef en sy vrou en kinders dit te leer. En daarom is het zo slecht als mans niet in verhoudings kan leef en in verhoudings kan praten en hulle self bijvoorbeeld emotioneel kan deel met hulle gesinne nie, en moet het eenvoudig net recht kom, anders kom maar skade. 1 Korintiërs 11 vers 3 sê dat daar een bepaalde orde is en in die bepaalde orde is daar verhoudings. God is die hoof van Christus en gaan bestudeer die verhouding tussen die Vader en die Seun. En Christus is die hoof van die man, daar moet een verhouding wees. Die belangrijkste ding wat ons kinders en ons vrouwens moet kan zien is dat ik als man een intieme, directe en voortdurende verhouding met die levende God heb. En dat ik daar die verhouding zo voorleef voor mijn kinders en mijn gezin dat hulle kan zien hoe moet zo'n verhouding wees met God. Dus die belangrijkste manier hoe God een nageslag wil bouwen wat die Heere dien. Gaan lees maar Malachi 2 en 3 daarover. Dit betekent dat die man vooral een voorbeeld moet wees. In Hebreërs 4 vers 11 praat die Hebreërs skrywer oor die voorbeeld van ongehoorzaamheid wat die volk Israël gestel het vir ons wat nou later kom. En net so moet ons als mans niet een voorbeeld van ongehoorzaamheid stel voor ons kinders en voor ons gezinne nie. Want als jij ongehoorzaam in die Heere en aan die wet van die Heere leef, gaan jou kinders uit pad ook loop. Meeste van die tijd. Dat is uitzonderings. Dit betekent dat een man recht moet leef, en als hij faal, als hij zondig, moet hij beleid, en hij moet beleid tegen al die partijen, hij moet daar ook een voorbeeld wees, tegen wie hij oortreed, of voor wie hij oortreed. Ek tegen die Heere gesondig het, beleid ek dit, en mijn kinders moet sien, ek het die verhouding met God, mijn vrouw ook. Als ik tegen mijn vrouw oortreed, of tegen mijn kinders, of tegen enige iemand, moet ik recht maken. Dit brengt ontzaglijke schade. Ik ga later weer daarover praten. Wanneer een man niet recht leeft voor zijn vrouw en kinders. Dit krap alles door elkaar. Dit brengt die duivel in die huis in. Ik ken een familielid
Hij is jaren terug op, hij heeft ook tot bekering gekomen, maar als jong vader het hij zijn kinders pak slaag gegeven, als hij die naam van die Here eigenlijk gebruikt, maar hij heeft het zelf gereeld gedaan. Dan breng je ontzaglijke skade en rebellie in een kindse leven. Die voorbeeld van een pa is ontzaglijk belangrijk voor die geestelijke groei en die geestelijke verstaan van wie God is voor die seuns en die dochters in jou huis. Want hulle gaan God in een groot mate zien, soos hulle jou zien. En die sielkundige opvoeding van een kind werkt het niet zo. En daarom verantwoordelijkheid. Hierdie positie waarin God die man aangestel het, is nie net, ek is verlief op my vrou, is nou lekker om te trouwen, is wonderlik om te trouwen, kinders by die syne, soos ons sing. Ek dink ons jong mense verstaan dit nie, want ons leer dit nie vir hulle genoegsaam nie. Daardie dag as jy trou, vat jy as man een verskriklike verantwoordelikheid op jou. Want jou lewe, jou optrede, jou voorbeeld, die wyse waarop jy verhouding met God het, of dit nie het nie, gaan een vrug hê tot in die vierde geslag of nog meer geslagte na jou. Tensy God bonatuurlik ingryp in sulke kinderse lewens. Dit is een positie wat God jou insit. En een positie is een verantwoordelijkheid. Als die Heere iemand aanstel als een schoolhoof, dan is het een positie en hij moet daar die taken uitvoeren. Als een predikant aangestel is als leraar van een gemeente, dan moet hij daar die rol vervul. So moet ik als man hier die belangrijkste positie, waarin God enig iemand ooit op aarde aanstel, dat is niks zo belangrijk als die rol van een man in een gezin. Moet ik met verantwoordelijkheid uitvoeren. En kan ik voor u zeggen, behalve oor ons verhouding met de Heer Jezus zelf, is dit die belangrijkste ding waarvan ik en u rekenschap zal moeten geven op aarde. Rekenschap zal moeten geven in die hemel een dag of bij die oordeelsdag. Die eerste ding wat God gaan jou vragen is wat heb je gemaakt met Jezus? Die tweede ding wat God voor jou als man gevraagd is wat heb je gedaan met je vrouw? En die derde ding wat God van mij en van jou gaan vragen, wat heb je gedaan met je kinders? Daarom is die man vooral een opvoeder. Hij is niet net die ou wat die oes inbring, of wat die salaris die einde van die maand moet brengen. En die vrouw is die opvoeder. Ja, was een tijd wat ons Afrikaner volk zo gedink het. My vrouw zal die kinders groot maken. Dat is wat die woord leer. Weet je wat leer die woord? Die man moet die kinders opvoed. Dis die manse taak. As jy jou vrou daar wil gebruik, baie welkom. Dis is die beste persoon om te gebruik. Maar jy is verantwoordelik, jy moet die leiding daarin neem, voortdurend, as jy nie kinders hê nie. Gesonde huwelik is jou eerste verantwoordelikheid. Die beste manier om jou kinders op te voed, is om een gesonde verhouding met jou vrou te hê. En daarom moet je daar aan hard werken en je moet nooit opgeven, al is het hoe moeilijk. Want gezonde verhouding tussen man en vrouw bouw gezonde persoonlijkheden in die kinderse levens. Daar moet gezonde balans wees, eerstens in die rol tussen man en vrouw. Dat die man en die vrouw in die huwelijk moet hulle plekken inneem en als die vrouw bijvoorbeeld op die manse kop wil zitten, gaan sy skade bring in haar gezin, en ook in die kinderse levens. Geestelik is man en vrou gelijk voor die Here. Die Bijbel is daar baie duidelik. Maar in die huweliksverhouding, sê die woord van God baie duidelik, is daar een gezagsorde. En als jij als vrou jou manse gezag afbreekt voor jou kinders, dan doen je die werk van die duivel in haar gemeente, het is een gemeente, in die kleine, in haar gezin. Ik denk vrouwen sal nooit besef wat er sielkundige en geestelike skade doen hulle in kinderse levens as hulle die manse beeld op enige wyse afbreek, alles is achter sy rug. Voor hulle nie die woord van God degelijk daar gaan bestudeer nie. Maar die man moet een gezonde, gebalanceerde persoonlijkheid hê, zodat hij dit kan oordra op die kinders. As een man bijvoorbeeld, kom ons sê, een skewe persoonlijkheid het in enige opsig, dan is het baie moontlik dat die kinders het gaan oorneem. En daarom dat ons so moet bid, dat die Heer in ons levens moet werk, en ons verander naar die beeld van Christus, zodat ons die beeld van God kan wees vir ons kinders,
en ook voor ons vrouw. En dat ons gebalanceerd zal wees. Als een man net een werkoelis is, en hij werkt net die hele tijd, en hij komt niet bij zijn gezin uit genoeg nie, en hij ontspan nie ook samen met zijn kinders, en hij gaat nou nu ook een beetje vakantie, en vat hulle somme kreerwildtuin toe, en leef samen met hulle ook nie, dan tender hy vir moeilijkheid. Met andere woorden, een gezonde levensstijl van werk en ontspanning, van nie afgoed in jou lewe te, dinge wat belangrijk is, die Here eerste, jou vrou tweede, kinders derde, en dan die ander dinge. Gezonde balans bring gezonde persoonlikhede. Die levensstijl, die klemme wat jy lê, jy weet, een man moet leren om vanuit die skrif op die belangrike dinge meer klem te lê as op die minder belangrike dinge, anders leer jou kinders ook om verkeerde prioriteite te hê. Die man moet vooral deur hierdie twee goed, sê Efesiërs 6 vers 4, liefde en tug. Efesiërs 5 as jy het nou net by sit, en Efesiërs 6 vers 4 sê, vaders, voed julle kinders op met tug en vermaning, of jy kan ook sê tug en opvoeding. Hierdie Griekse woord vir opvoeding, ektrefo, betekent to cherish, to nourish, met andere woorden dat jij ook, jy weet ons het baie keer die idee, die man moet die harde ou in die gesin wees. Nee, hier staan dat die man moet sy kinders koester, of sy gesin, sag hanteer. Hy moet hulle met liefde verzorg. Ons sê baie keer, dis die vrouse taak. Nee, die Bijbel sê, dis die manse taak. Dit betekent dat jy jou kinders moet begeleid tot volwassenheid. To train them. To bring them up. Verskrikkelijke verantwoordelijkheid. Jy maak nie, dis nie boerboelhondjies wat jy groot maak. Dis mense wat God aan jou toevertrouw. En jy moet daar die kinders so groot maak, dat jy hulle persoonlikhede gezond bou. Dis die manse verantwoordelijkheid. Liefde en tug. Een balans van liefde en discipline. Nie een type liefde sonder discipline nie. En ook die discipline sonder liefde nie, dan gaan dinge ook skeef. God het dit so bepaal. Spreuke 23 vers 13 en 14 sê dat ons kinders dan ook moet fysisch moet tug. Met andere woorden, pak slaag gee as dit nodig is. En dis een van die grootste, denk ek, sla wat die duivel geslaan het deur 'n goddelose regering aan bewind te sit wat sê kinders moet nie getug word nie. Dit is een van die dinge wat die grootste sielkundige geestelike skade in die hele wêreld gaan bring vorentoe, en dit kom ook van die nuwe wêreldorde af. Ons lees in Spreuke 23 vers 13, my seun, moenie huiwer om 'n kind te straf nie, want as jy hom slaan, red jy sy lewe. Jy moet hom juist slaan om hom van die dood te red. Wat sal die vrug wees, my seun, as jy een wijse mens word, sal dit my baie vreugde verskaf. Ek sal juig as wat jy sê altyd reg is. Een pak sla bring wijsheid in 'n kind se kop. En daarom moet jy ook besluit of jy die regering gaan gehoorsaam of die Here. Ek het lank al besluit om die Here te gehoorsaam, maar nie net links en rechts pak slaag gee en op 'n onbeskofte manier en 'n kind sommer deur die gesig klap as jy kwaad is nie. Gedisciplineer, jy moet gedisciplineerd wees voor jy kind kan disciplineer. Met ander woorde, met sagtheid, met liefde, maar strengheid daarmee saam. Jy moet sag wees in jou strengheid, anders gaan die kind rebels raak en senuweeagtig raak. Vrees, verkeerde vrees vir jou ontwikkel. So daar moet 'n sagtheid wees, kalmte van gees. Spreker sê so baie keer dat 'n man wat kalm is van gees is 'n man van verstand. Met ander woorde, jy moet baie rustig vir daai kind sê, kom, jy weet mos nou, het was verkeerd. Nie ook te veel hou nie, moet hom nie vermoor nie, dat hy net genoeg brand, maar slaan jy te min, dan is dit weer soos antibiotica wat nie werk nie. As jy kind te min pak gee, nie net is baie skadelik, en vrouwens wat met hulle sagte handjies op 'n kind se doek slaan, jy maak nie die kind opstandig, want hy kry nie seer nie. Dit moet brand, want dit kan hom red daarvan, sê die Bybel, om hom eendag
dat hy eendag in die hel brand, kan hom daarvan red. Kan jy dit glo? Die Bybel sê dit. Een pak slaak en een kind van die hel red. So is die verantwoordelikheid van die man. Weet jy, vir my is dit, ek sien dit baie keer in gesinne, hierdie sagte mannetjies. Hulle kan nie 'n kind pak gee nie. Nou moet die vrou die kind pak gee. Dit is totaal buite God se orde. Dit bring soveel skade. Natuurlik moet 'n ma ook 'n pak gee. Maar nie met 'n sagte handjie nie. Kryf vir jou Mr. Brown was ons in, of wat is die name van julle? Jan Brand. Dis 'n goeie naam. Kryf vir Jan Brand. Maar primair is dit die pa se verantwoordelikheid. As die pa moeg die aand by die huis kom, en die ma sê vir jou, hierdie kinders was vandag ongehoorsaam, daar en daar en daar, en sy moet spesifiek wees, nie sê ag, ek het nog nie nou lus om vermoeilikheid nie. Dis jou verantwoordelikheid. Kom boetie, jy het mos daar en daar nie na ma geluister, onthou jy? Ja, ja pa, goed. Ek het nou vrydag aand verskrikkelijk lekker huisbesoek gedoen. Want ek was by 'n jong paartjie. Toe ek daar kom, toe sit daar twee klein kindertjies. Nou gewoonlik weet ek, as ek by huisbesoek doen, en daar is klein kindertjies, daar is byna niks van huisbesoek. Daai twee klein kindertjies sit doodstil, die hele huisbesoek. Tot het klaar is. En hulle is klein. Is nog eens op skool. En ek het die ouers daar geprys en die kinders. Maar toe hoor ek ook, net voor ek gekom het, toe was daar so onder ons hier, waar die pa gesê het so en so en so, en hulle wou nie luister nie, en hy het hulle goeie paksela gegee, en toe sê hy vir hulle, en onthou die dominee, kom ook nou, en dan sit julle stil, en as julle stil, sit hy weer een paksela. Hulle sit doodstil. Vriende, discipline is goed vir 'n kind. Die humanisme sê, hoe, dis wreed om 'n kind pak te gee. Ek sê vir julle, dis wreed om 'n kind nie pak te gee nie, want het gee vir 'n kind sekuriteit. Maar jy moet ook een maat wees vir jou kind. Jy moet ook tyd hê wat jy saam met hom speel en saam met hom stoei. Saam met hom die cheetahs gaan kyk. Of wat ook al, wat in sy wêreld inkom, wat hy van hou. Liefde en tug saam. Die man is ook 'n leraar, ek moet vinniger gaan. Die man is die geestelike leier van sy huis. Die man is geestelik verantwoordelik. 2 Timoteus 3 vers 16 sê dat die woord van God is genoegsaam om iemand op te voed in die geregtigheid. Dis vir my so mooi, dat met ander woorde, ons as mans moet die woord van God sentraal stel in ons huise. My vrou, my kinders moet sien en moet hoor in my woorde en in my dade, dat die woord van God is my norm en klaar. Ek buig onder die woord, dis nie my eie gesag wat ek afforceer op hulle nie. Wat sê die woord? En hy moet weet, as pa ongehoorsam is aan die woord, sal hy teenoor die Here rekenskap gee, want sy hoofskap is onder die hoofskap van Christus. Daarom is 1 Korintiërs 11 vers 3 so belangrik. Die man, of wat staan daar, excuse toch, Christus is die hoof van elke man. Dis my kragtige woorde. Christus is jou hoof, en my hoof, en my kinders moet weet, daar is net een gesag in ons huis, is die woord van God. Is Christus self. En ek moet hulle leer, ek moet hulle opvoed, volgens hierdie woord. Ek moet tyd maak om die woord vir hulle te lees, om die woord vir hulle te verduidelik. Ook my kleinkinders, ook my agterkleinkinders, my is so lekker om vir die kleinkinders Bybelstories te vertel. En ek het my kleinkinders ook al pak gegee. Want ek is verantwoordelik vir hulle ook. Natuurlik skiep ek nie my die verhouding met die kinders, met my kinders. Ek vraag, kan ek dit met die kinders? So, ek moet nie oorneem nie, want ons gaan net toe daarby kom, die man van daardie huis is die hoof, nee. Maar daar moet orde en dissipline wees. Ons het een keer jare terug daar na Namibia by 'n gesin gekuier, en die oupa was daar, hy was 'n man van die Here. Maar sy seun was ook bekeerd, so net bekeerd. Maar dan het hulle seentjie daar, hy is so stout, hy vrrr, tussen ons deur met 'n karretjie of 'n ding, ek weet nie wat het was nie, ons kan nie kuier en praat nie, en die pa doen niks, dis vir een van die sagte pa's.
Verkeerde zachtheid. Doe niks, daar zit ons. Ons kan niet keier nie, die kind gaat hier tussen ons, soos een ding wat hierdie, wat te veel energie het, soos een mens wat te veel energie het, ek liever so sê. Maar toe hy so op een stadium by die opa so voorbij kom, toe vaar hy opa raai vijf, en hy het groot boere aan, en hy slat vir ons op sy stert, nee. Doodstil. Daar kon ons nou verder ordentlik keier. Die pa het nie sy verantwoordelikheid nagekom, en nou moet die opa dit doen. Alles gaan verkeerd, weet jy, ek wil vir jy sê, ek bedoel alles, geestelik, sielkundig, alles gaan verkeerd, in een huis en in een volk, as een pa, as die manne nie hulle verantwoordelikheid nakom. Die derde is beskermer, ek wens ek kon hele tyd met u daaroor praat, maar, die man is die sterkere, God het die man sterker gemaakt as die vrou. Hierdie flieks wat die vrou en die man so onder sy booskop is absoluut nonsens. Een vrou se polse sag en pap en haar heup is, hy kan nie vastrap om klein nie, so moet nie met jou man beklein, jy gaan tweede kom. Jy krijg so hier en daar van die hels ding in stannies, maar hulle is uitsonderings. Die man is die beskermer van sy huis, hy moet vir sy gesin een gevoel van veiligheid gee. Vastigheid, vriende. Weet jy, ek is verskrikkelijk bekommerd oor die jeug, omdat ons so min jong manne kry wat vastigheid het, stewigheid, betrouwbaarheid. Soos 2 Petrus 1 vers 3 sê, deug, deugsame manne. Weet jy wat is deug? Dit is wanneer jy in jou hart die keuse gemaakt het om altyd die regte ding eerste te doen. Nie eerst paar keer die verkeerde ding te gaan doen en dan jou kop te stamp en dan die regte ding. Maar jy as man doen die eerste keer dat jou kinders dit leer, die regte dan. En julle weet, ek praat nou op huisbesoek ook daaroor. Die man dui die koers aan, die beginsels, vaste beginsels moet daar wees, wat in die Bybel gegrond is. Spreuke 12 vers 28 wil ek net gou vir u lees. Spreuke 12 vers 28. Gehoorsaamheid aan God lei tot die lewe. Dit is 'n pad wat nie na die dood lei nie. Jou gesin moet sien, jy het hierdie keuse gemaak om die Here te gehoorsaam in alles. En hulle gaan saam met jou begin loop. Jy moet die koers bepaal waarop jou kinders op die ouend gaan loop. Weet jy, dat die verbondsverpligting, as jy het gaan lees in die Bybel, van die hoof van die man, is dat hy het ontzaglike gesag wat God vir hom gee oor sy kinders. Omdat hy vir hy klein kinders, en soos hulle groter word, moet hy natuurlijk een bykie laat skiet en ruimte gee, maar nog steeds vir hulle begelei, maar is een verskrikkelike verantwoordelikheid, hierdie gesag oor kinders, om jou kinders te leer, om reg op te tree, en vir hulle nee te sê, en ja te sê vir sekere dinge, en daarvoor het jy baie keer ook, Jakobus 1 vers 5 nodig, die wysheid van God, en een man moet een man wees, wat in die waarheid lewe. Spreuke 23 vers 23 sê, is een makkelike tekst om te onthou, koop waarheid, en moet het nooit verkoop nie, is my fantastische tekst. Die nieuwe vertaling sê, kry die waarheid, en hou daarby. Ek het die afgelopen tyd met een gesin te doen gehad, op een manier, ek kan dit nou nie te veel ouer praat nie, maar waar die pa die kinders verkeerde goed leer. En die kinders doen nie verkeerde dinge, want die pa het vir hulle geleer. Ek sê nie, daar moet ook humor en daar moet juist humor en ruimte, jy weet, ons kan ook betek hier so ernstig wees as christene, dat ons nie meer lach nie. Betek christene is weer so. Kan nie meer grapjes maak en lach in hulle huise en lekker dinge doen saam met hulle kinders. Dit is die ander uiterste, ek het net gesê, dat moet balans wees. Maar, jy moet volgens die waarheid leef en jou kinders volgens die waarheid groot maak. Hy kinders moet van kleins af leer om nie te lieg nie. En sorteer hy goeitjies uit. Moet nie hulle oorsien nie. Loop het om een pad, dat hy leer. Hy moet nie steel nie. Ons sienkie het een na geld gesteel. By ons in die, hy is nog klein, nou ja nou. Seker so, Sabee, nog die jare. As jy nie weet wat Sabee is, jy vraag vir jylle paas en maas by die huis. Dat is het graad 2. Skryf jy later vir ons een briefie. Jammer, ek het, sy geweet het omgepla. Want hy is so groot gemaakt, in die tyd van geestelike herleving en stamprede, het die Heere met ons so gewerk. Ons leer om vergifnis te vraag, jammer te sê, om recht te maak, skryf jy briefie, ek is jammer, ek het by pa en ma geld gesteel.
Ons het hom vergewe. Leer jou kinders om verskoning te vra. Dit was my kostbaar, nou ja, het my kinders met die helmet wat ek geleer het gespeel om gebreek. Toe kom ek later by die huis, het hulle ma vir hulle gesê, gaan, hulle teruggekom en vir opa om verskoning kom vra. Opa, ek is jammer, het ek met die helmet gespeel het sonder dat ek vir opa gevra het. Sy is reg, maar jy doen het nie weer nie. Vra vir my. As een pa dinge vir een kind sê of beloof en hy doen het nie, hoe gaan hy kind leer? Dit is van die slegste ding, jy krijg manne hier in koppies, wat beloftes maak. Ja, kom sien jou morgenaand. Kom nooit morgenaand hier. By wie het dit geleer? Selfbeheersing. Een pa wat selfbeheers leer, nie een van ons wil maak daar nie, maar ons moet jaag daarna, ook soos 1 Petrus 1 vers 3 sê. En daarom moet ons die vervulling deur die Heilige Gees nodig, want die elke keer wat een pa onself beheerst, voor sy kinders optree, is ontzaglike skade vir hulle, vir die vrou ook, vir jou gesinslewe ook. Jy weet, ek wil een slechte ding vir myself vertel, ek het een broer gehad wat een alkoholist was, en hy het, ons, dit was vreselijk, ons het hom in die huis gevat vir 3 jaar, dat hy gekom en nog geld het my maak om trek, en ek het met hom gepraat oor, en hy wou nie oor, en een nacht toe doen hy dit weer, en ek het glad nie gewaak en gebid soos die Bybel sê nie, en hy kom weer daar met my ma karring toe, ek moet om praat te vloek in my, en voor ek my kom kry, slaan ek om plat. Ek is kalm daar oor, maar en my kinders het gesien, en die oor het so gestaan. Ek het gesien, die effect daarvan is so sleg op my kinders. Ek sê nie, daar is een tyd wat een man nie moet slaan nie. Daar is een tyd vir selfverdediging ook, maar dit was een onselfbeheerste oomblik. En ek het vir hulle jammer gesê, vir my kinders en vir my broer, so ek het gaan recht maak, en daar jammer sê, ontlom die situasie. Dis ook om ons manne moet groei in selfbeheersing. Spreuke 15 vers 1 en 4, een sagte antwoord laat woede bedaar, een krenkende woord laat woede ontvlam. Ons as mans moet versigtig wees wat ons vir ons vrouwen sê. My pa het hordes kere vir ons gesê, die manier wat jy met jou ma praat, hy het vir ons geleer. Kalmerende woorde vers 4 bring lewe, rustig te praat, liefdevol te praat met jou vrou. Vrou is baie sagter as ons manne. Ons kan het nie verstaan nie. Trudy vat baie jare om my te leer, en ek dink ek begin het nou nog eers leer, maar ons praat baie keer op 'n manier wat hard oorkom op die vrouens. Ons kom het nie achter nie, maar vrou is baie sensitief daarvoor. So ons moet leer om onder beheer van die Heilige sag op te tree. Maar my sonde as man saai altyd skade. En my kinders, selfs kleinkinders se lewens. Daarom, in my eie lewe, het ek daai keuse gemaak jare terug. Die Here het sê, Here, die belangrikste ding vir my in my gesinslewe is, ek moet nie sondig nie. Ek moet wegbly van sonde. En as ek sondig, gemaak reg. So gou is moontlik, so goed is moontlik. Vierde en die laaste, is die huweliksverhouding. Die Bybel sê dat die man sy ouers verlaat, Genesis 2 vers 24, en Paulus acht het so belangrik, het weer aanhaal in Efesiërs 5 vers 31, dat die man sy ouers verlaat en sy vrou aankleef. Dit beteken dat die man begin die nuwe huisgesin, nie die vrou nie. Die man neem die verantwoordelikheid om 'n vrou te vat. Ons praat ons altyd van, jy moet, ek gaan vrou vat. Ontzaglike verantwoordelikheid. Jy moet weet, jy is die hoof van hierdie nuwe gesin onder Christus. Dis 'n nuwe gesin, en jylle albei moet nie toelaat dat die ouers inmeng nie. Dis ontzaglik belangrik, wat ek nou vir u sê. Wandel, die man moet wandel met die Here Jesus en met die woord van God, soos die Here hom lei, en hulle kan gaan raad vra vir die ouers, maar hulle moet nie toelaat dat die ouers te veel inmeng in die huwelik, en glad nie inmeng in die huwelik, so daarby huwelik al opgebreek. Die man met die vrou voed en verzorg in die huwelik.
En weet jy, ek kan gaan kyk, Efesiërs 5 vers 23, Efesiërs 5 vers 26, vers 29, al hierdie beginsels, elke keer kom dit eindelijk daarop neer, soos Christus, soos Christus. Het my so getref hierdie keer, toe ek het lees, die man moet hoe wees, soos Christus. Hy moet sy vrou voeten koester, soos Christus. Petrus sê in 1 Petrus 3 vers 7, hy moet haar eer as die swakkere. Dit beteken, voet beteken, om haar geestelik, sielkundig te vervul. En ek het so gelag, weet jy, ek het vanoggend vir Trudy O'Gower geterg. Weet jy, die Griekse woord hier beteken, selfe woord opvoeding, waar daar staan die man moet die kinders opvoed. Die selfe woord wat hier ook gebruik. Beteken ons mans moet ons vrouens opvoed. Ons moet ons vrouens begeleid tot volwassenheid. En ek het eerst net lekker gelag, toe skrik ek. Want toe sê die Heer in my hart vir my, weet jy, as jy jou vrou wil opvoed tot volwassenheid, moet jy meer volwassen wees as sy. Dit is verskrikkelijk vir een vrou om met een sielkundig, onvolwassen man getrouwd te wees. Wat nog soos een jong mannetje is wat nie groot geword het nie. Maar het is geweldige verantwoordelijkheid, dat ons selfs ons vrouens moet opvoed tot volwassenheid. Hulle voet en koester, weet jy die Griekse woord koester, het die woord warmte in. Jy moet sielkundig en geestelik warm wees, vooral hier gaan dit nou sielkundig, in die huweliksverhouding. Warmte, teenoor jou vrou uitstraal. Sagtheid, warmte, liefde. My vrou het baie keer al vir my gesê, moet toch net nie so logies, koud logies nou wees nie. Toe, ons manne moet daaraan werk, want die Here sê, to foster in Engels. Ons moet voorsien in haar behoeftes, en vooral haar sielkundige verzorging. Dit beteken, demonstreer jou liefde, vir jou vrou en vir jou kinders. En die agape liefde, Godse liefde, ja, ek voel nou nie so lief nou vir my vrou, ek voel nou nie so, die kind was nou stout so lief vir hom nie, nee, die liefde van die Heilige Gees moet jy uitstraal, deurgee aan jou vrou en aan jou kinders. Jy heers met agape liefde. Dit is my wonderlik om daaraan te dink. En as jy heers sonder agape liefde, dan word jy 'n tiran in jou huis. Dan dink jy, jy is die meneer. En jy vergeet, jy is onder Christus. Jy val onder die gesag van Christus. Jy moet heers met die liefde van Christus. En jy moet hierdie liefde deurgee, hulle daar warmte, geestelike warmte en sielkundige warmte in jou huis is. Jou kinders moet nie 'n vrees vir jou ontwikkel. Hulle moet op jou skoot kan klim en jou warmte en jou liefde ondervind, maar hulle moet ook weet, so ver en nie so, ek mag nie oor dit gaan nie. Nie moet pa te veel kans vat. As ons verkeerde lewenspatrone aangeleer het by ons ouers, miskien was jou pa, moeilike man, bevoeter, liefdeloos, koud, kon homself nie emotioneel deel nie. Nou sal jy dit moet aanleer, want dat jy dit nie by jou pa geleer, dat jy die ketting kan breek, en dat jy volgens Godse woord kan begin leef, en dat herstel die orde wat God wil hê, en dat jy dit sal uitleef wat die Here van jou vraag. Vrienden, as ons oor die dinge praat, dan behoort ons as mans te sidder, en ek wil daarmee afsluit. Ek het gesidder weer. Alles gaan skeef, as die man nie volgens die woord van die Here en in die krag van die Heilige Gees sy rol vervul nie. Ek wil amper sê, God het, kon dit self doen, maar het alles in die man toevertrou, om sy werk vir hom te doen. Daarom is afhankelijkheid van die Here ook so belangrijk, dat ek uit Christus sal leef, soos die loot in die wingerdstok, Johannes 15, Ek wil afsluit met een voorbeeld. Ons jongste seun Dani, ek glo nie, hy sal omgeet, ek het sê nie, en sy tienerjare, sy ma so begin aanvat. En dis ook om ek sê, dit is sleg vir een vrou, as een man nie sy rol vervul. Nie kry sy kamans. En ek het twee keer gehoor, dat hy dit met sy ma doen, miskien een derde keer, ek het vir hom geroep en gesê, Dani, praat nog eenmaal so met jou ma.
Nog niet eenmaal. En dan gaan we jou pak gee, wat jij jouw hele leven zal onthou, als jij 60 jaar oud is, zal jij nog praten oor die pak sla. En ek het hem in sy oog gekyk. As jy met een kind communiceer, kyk soveel as moontlik in sy oog. Vat aan hom, praat met hom. Jy as pa moet jouself gee, daar moet warm te wees, saam met discipline, verantwoordelikheid. Ek het vir hom gesê, Dani, verstaan jy wat ek vir jou sê? Hoor jy vir my? Sê ja, pa. Nooit weer he. Nooit weer he. God het in die man een gesagsfiguur ingebouw. Jy kan maar gaan kyk. Een vrou is sag en vrouwelijk, jy weet. Maar daar is iets in een man wat God daar gesit het, as die man praat en luister die kinders. En daarom, as dit nie so is, nie is dit baie sleg. En mag die Heere gee dat ons, hierdie, daar is nog baie om te sê vanuit die skrif, maar minstens by hierdie vier dinge begin. En vandag te sê, miskien het ek my lewe opgemors tot vandag. Weet jy, ek het, jy weet nou, ek wil dit nou nie name noem nie, maar in ons familie het ek dit een verskillende keer beleef. En ek sê dit nie, mense wat het self hier beleef het, om jy af te breek nie, om jy om jy te help. Het ek gesien, wat een verskrikkelijke ding, is dit as een man uit sy huis uitloop en sy vrou en sy kinders net al los. Om wat er rede ook al. Godse woord sê, daar is nooit een rede om het te doen nie. Nooit. Alles is dan net te wille van jou kinders. Want die skade wat jy doen, ons gesien het in ons familie, wanneer een pa daar uitloop, en daai twee of drie of vier of vijf klein kindertjies bly achter, en die pa is in die huis uit, weet u, dis bijna vir die kinders asof God in die huis uitloop. En God moet buitengewoon, boonatuurlik en op ander maniere later werk om te herstel wat in die kinderse levens verkeerd gaan. En ek wens dat hierdie CD of hierdie DVD en hierdie kaset by baie jong paas sal uitkom vandag. Want jong mense, strei net so bykie, dan loop hulle somme, los die vrou en die kinders net daar. En dis een gruwel in Godse oor, en het bring verskrikkelike skade, sielkundig en geestelik in sulke kinders se lewens. Vir sulke kinders moet 1000 maal meer gebid word nog, en berading nodig, om te herstel, wat jy as pa skade doen, is jy die dag, net omdat jy kwaad is vir jou vrou, of net omdat jy bykie sikkel in jou huwelik, of dat baie sikkel in jou huwelik, somme net jou goed vat en loop, en jylle wat ongetrouwd is, hoor dit vandag voor die tyd. Jy trou nie met die moontlikheid om te skei nie, want dis hoe die moderne jongmense vandag dink, en jy gaan klim ookie voor jy getrouwd is, somme met die ou in die bed nie, soos wat die flieks vir jou wys nie, want daar is skade wat kom, as jy alleen die kind moet groot maak, sonder een pa, wat een godsman in sy huis is. En jy sal die vrug daarvan plak. En as vandag te veel opa's en oma's wat kinders moet groot maak. En daarom moet ons, as grootouers en ouers, ons seuns, hierdie dinge leer, hierdie verantwoordelikhede, leer. Vriende, wat ek het gesien, wat in harte gebeur, onder andere hierdie broer van my, wat alkoholist was, toe hy uit sy huis weg is, en sy vrou die kinders alleen moet groot maak. Die smart, die onzekerheid, die onstabiliteit, die vrug in die kinderse levens, is eeuwige slechte vrug, tensy God uit genade dit kom herstel. En daarom, dat die Heere sê, hy haat egskeiding, want dit is soos geweld, teen die kinders. En die ou mense, hulle het nou ook baie keer moeilike huwelike gehad, maar hulle het geblei by mekaar, vir lewe en dood. Want hulle het geweet, Godse woord sê so. Gaan nie oor hoe ek voel nie, gaan nie waarvoor ek lus is nie, maar het gaan daar oor, ek as man, om my verantwoordelikheid, wat God vir my gegee het, uit te voer. Want binnenkort, moet ons daarvoor rekenskap gee. Amen. O Heere, ons harte huil, as ons sien wat in ons Afrikaner volk aangaan. Jong manne, links en rechts by meisies gaan slaap, kinders verwek, en hulle nie eens groot maak nie. Selfs so onvolwassen groot geword, omdat hulle eie ouers so was. Want as wegbeweeg het van die woord van die Here, en van die gesagsorde wat God daar gestel het.
En ons bid, Heere, dat daar herstel zal komen, dat daar verandering zal komen in ons volk, en een geestelijke herleving zal komen, waar ons terugkeert naar die woord. Want ons zien die ontzaglijke smart en verval in ons kinderse levens. En Heere, ons kan praat oor die nood daar buiten. Maar ek wil vraag, begin by my. Dankie dat u met my gepraat het. Deur hierdie woord voor die tyd ook voorberei het. En dat ek gesidder het. Oor hierdie verskriklike verantwoordelike roeping, Heere. En ek bid dat elke man in hierdie kerkgebouw en wat voor hierdie DVD sit en luister en CD luister, om sal bekeer vandag, Heere. Om die posisie wat God vir hom gegeet te vervul, in te neem en te vervul, soos wat die Heere dit voorskryf. Amen. Goed, daar is geleentheid vir die offergawe. Verbondsbeseling, Heer. En kom ons as manne sê vandag vir die Heere, ek het een verbond met God, ek het een verbond met my vrou. Ek het een verbond met my kinders. God bly altyd getrou in sy verbond. Al is ons baie keer ontrou, God bly getrou. En net so moet die paas wees van die huise. Altyd daar wees en een betrouwbare pa vir jou kinders. En as jy foute maak, sê ek is jammer. Ek dink terwyl ek hier sit aan twee familielede, of een familielid van my, baie naby aan my, ek wil nie sê wat nie, maar een van my familielede het baie naby aan my is, wat sy hele lewe lang een moeilike huwelik gehad het. Hy het een Engelse vrou getrou, nou nie dat alle Engelse vrou moeilik is hier, maar dit het moeilik gegaan in haar huwelik, want hulle het so anders groot geword. Maar weet jy, hy het geblei in haar huwelik. Hulle is nou al oud. En die goeie vrug, al was het moeilik, dat hy geblei het, is so goed vir daai kinders. Al is jou kinders al uit die huis uit. Ek het nou al gehoor van kinders, wat hulle die huis uit is al getrouwd is, en toe hulle ouers skei, toe sê hulle het voel of ons lewe uit mekaar val. God het dit net nie so bedoel nie. En daarom moet ons bid vir ons volk, dat die Heere sal gee, dat hy terugkeer sal kom na hierdie beginsels. Kom ons sluit af met hierdie vier verse van 2:8-7. En ek wil vir u vraag, kry hierdie CD en kry hierdie DVD en gee dit vir u kinders en kleinkinders om te luister. En kyk dat hulle luister. Oma, sê as maar na vir jou kind, kom sit hier. Jy het lekker kos gemaakt, nou doen jy wat ek vir jou sê. En luister, luister daar. Voor hulle trouw. Dat die woord werk, dat die woord uitgaan. Goed, kom ons sluit af. Die genade om so te leef en te praat in ons huise, dat ons kinders, soos ons nou gesing het, die liefde van God in ons huise sal ondervind. En ook die geregtigheid van God. En ons bid dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die Vader, in die gemeenskap van die Heilige Gees